Ons gesels nog oor liefdestale en vandag oor aanrakings vanuit liefde. Een van die bekendste gedeeltes in die Bybel is die een waar Jesus baie ferm met sy disippels gepraat het omdat hulle die ouers weerhou het daarvan om hulle kindertjies na Jesus toe te bring. En hy het nogal gesê die koninkryk van God is juis vir mense soos hulle, die kinders met ander woorde. En dan lees ons die besondere manier waarop Jesus die kinders wel verwelkom. In Markus 10 vers 16 staan, hy het sy arms om die kindertjies gesit, hulle die hande opgelê en hulle geseën. Nou omdat die koninkryk van God juis vir kindertjies is en Jesus se kontak met kindertjies is, moet ons iets hieruit vir ons eie liefde leer. Ons leer dat Jesus die kinders omhels en hulle fisies seën. Met ander woorde, ons leer hieruit dat aanraking een van die uitdrukkings van intense liefde is. Aanraking is juis een van die liefdestale waarvan Gary Chapman praat in sy The Five Love Languages en sê dat fisiese aanraking laat ons geliefd voel. Dit laat ons voel ons het 'n gevoel van sekuriteit. Toe ons kinders klein was, het ek dit in 'n ritueel omskep vir Sondag na kerk. As ons dan by die huis gekom het, het ek uitgeroep en gesê dis drukkie tyd en vir hulle almal drukkies gegee. Natuurlik later met die tienerjare het dit 'n bietjie verander, maar ek moes hierdie gedrag aanleer want ek was nie van nature 'n drukkie mensie. Maar dit het iets aan ons gesin se verhouding en ons liefde vir mekaar gedoen. In die navorsingsstudie wat Field gedoen het, is bevind dat liefdevolle aanraking stres verlaag en dit bevorder gevoelens van veiligheid. So aanrakings van liefde verander ons deur onsself en die ander persoon 'n geestelike en 'n emosionele ervaring te gee, nog meer as net die fisiese aanraking. Dit hoef nie eers met woorde gepaard te gaan nie. 'n Respekvolle drukking van erkenning, 'n handdruk, hande vashou in 'n verhouding met geliefdes, met 'n geliefde, gee vir mense die gevoel van ek word raak gesien, ek word waardeer. So, vandag is weer tyd om tyd te maak vir aanraking vanuit liefde. Leef geïnspireerd.